Goeiedag vriende, dankie dat jy hierdie week saam met my op 'n reis gegaan het. Saam met my op die berg van die Here gaan sit het. Saam met my in jou geloofsoog hierdie verhaal laat afspeel het. Ek en jy sit weer op die berg. Maar dan hoor ek en jy God se dringende oproep. Dit is my geliefde seun, luister na hom. Wanneer ek en jy weer na die verhaal gaan kyk en ek en jy weer die verhaal lees van die berg van verheerliking, sien ons 'n beweging. Ons sien Jesus wat vir sy disippels sê: "Nou beweeg ons berg af." Berg af in die wêreld in. Wanneer ons berg af in die wêreld inloop, dan hoor ons die woord van Jesus wat vir ons sê: "Wie my volg, moet my kruis opneem. Moet sterf aan hom of haarself, sodat hulle in Christus die lewe kan hê." Liewe vriende, ek en jy stap nou hierdie bergpad, as ek dit so kan noem, in hierdie wêreld in 2023 in. Maar ek en jy stap nie hierdie bergpad alleen in nie. Ons stap dit met die wete dat God deur sy Gees in ons is, by ons is. Ek en jy stap hierdie pad met die wete dat die Here soos die wolkkolom is, dat hy ons vooruit gegaan het en nog steeds vooruit gaan. Ek en jy stap die pad in die wêreld in met die wete dat God se koninkryk het alreeds 'n pad oopgebreek. Maar ek en jy stap gehoorsaam hierdie pad omdat ons Christene genoem word. Christene wat beteken ons is gesalf saam met Jesus. Ons is gesalf om 'n goeie boodskap te bring, 'n boodskap van hoop en redding. Petrus het vir sy gemeente gesê: "Julle moet altyd gereed wees om 'n antwoord te gee op die hoop wat in jou leef." En wat is hierdie hoop wat in ons leef? Jesus, die môrester, die redder, die verlosser. Mag die Here jou en my so seën in hierdie tyd dat ons juis vir mense hoop sal bring. God se hoopdraers sal wees in hierdie wêreld. Want die Here het ons juis geroep om hoop te bring, geloof te bring, liefde te bring. Amen.